Nou vandag se lesie gaan ons bietjie kyk na die voorstelling van reële getalle. Nou vir die voorstelling van reële getalle is daar 3 maniere hoe ons dit kan voorstel. Nou die eerste manier waarop ons dit gaan voorstel is 'n getallelyn. Nou 'n getallelyn, weet julle almal hoe lyk dit? Ons getallelyntjie is dit wat ons in die laerskool al leer gebruik het om te tel. As ons net gou ons getallelyn vir ons skryf. As ons kyk na ons getallelyntjie, het ons 0 en regs van 0 is ons positiewe getalle 1, 2, 3, 4, 5. Links van 0 gaan ons negatiewe getalle wat -1, -2, -3, -4 is. En by ons getallelyn kan ons natuurlike getalle op dit voorstel. Ons gaan ons getallelyn gebruik om natuurlike getalle op voor te stel, telgetalle, heelgetalle of ons kan ons reële getalle daarop voorstel. Nou wanneer ons natuurlike getalle voorstel op ons getallelyn, onthou ons natuurlike getalle is altyd die versameling getalle wat 1, 2, 3, 4 is tot in oneindigheid. Goed, met ander woorde, as ons dit op die getallelyn wil voorstel, dan gaan ons kolletjies sit op die getalle, want dit is ons elke getalletjie wat dan verteenwoordig is. Goed, ons kan ook ons telgetalle op die getallelyn voorstel en onthou ons telgetalle sluit mos nou die nulletjie in. So enige getal wat nou ons telgetalle is, kan ons ook op hierdie grafiekie voorstel met ons getallelyn deur die kolletjies wat ons sê elke getal verteenwoordig. Die volgende groepie wat ons ook kan voorstel op ons getallelyn is ons heelgetalle en julle onthou mos nou ons heelgetalle sluit ons positiewe en ons negatiewe getalle in, so ons kan ons versameling dan ook aandui op ons getallelyn. As ons na ons heelgetalle kyk, kan ons heelgetalle ook op hierdie getallelyn voorstel deur die minusse aan te dui. Nou goed, hulle gaan ook nou altyd tot in min oneindigheid en tot in oneindigheid. Volgende een wat ons nog op ons getallelyn kan voorstel is altyd ons reële getalle. As ons weer ons getallelyntjie het, 0, 1, 2, 3, 4 en 5 en links gaan ons met ons negatiewe getalle -1, -2, -3, -4 en -5. Nou kan ons reële getalle ook op hierdie getallelyn voorstel en onthou ons reële getalle sluit mos nou al die getalletjies tussen hierdie getalle ook in. Met ander woorde, wanneer ons reële getalle gaan aandui op 'n getallelyn, dan dui ons dit gewoonlik met 'n reguit lyn aan. Goed, so as ons dit aandui, gaan ons 'n reguit lyn trek, want dit sê vir ons, dit sluit al die getalle in, tussen -4 en 3. Nou moet julle ook mooi kyk, wat het ek hier gedoen. As ons nou kyk na hierdie, het ons as julle kyk na hierdie hierso, kan julle sien ek het 'n oop kol. Oop kol sonder kleur, hy's nie ingekleer nie, hy's uit kleur uit. Nou dit beteken, daai getal is uitgesluit. Hy maak nie deel van die versameling uit nie. As julle kyk na hierdie kant, het ek 'n mooi groot ingekleurde kolletjie. Nou 'n ingekleurde kol is ingekleer, dit beteken daai getal is ingesluit.
Nou hierdie voorstellings gebruik ons gewoonlik om ongelykhede voor te stel. Ek sal nou met elkeen in verdere detail gaan, wanneer ons al die ander maniere waarop ons getalle kan voorstel ook bespreek. Nou goed, ons tweede manier waarop ons getalle kan voorstel is behulp van versameling-keerder notasie. Nou hoe lyk versameling-keerder notasie? Wanneer ons versameling-keerder notasie skryf, lyk dit na die volgende. Ons het 'n veranderlike wat se naam x is. Hy het sekere beperkings. Met ander woorde, x is groter as -4, maar x is kleiner as 3. En hulle sê vir ons, x is 'n element van heelgetalle. So dit is hoe versameling-keerder notasie lyk. Nou versameling-keerder notasie bestaan uit 3 dele. Nou die eerste deel waaruit hy bestaan is my veranderlike. Hy sê wat my veranderlike is. Die tweede deel waaruit my versameling-keerder notasie bestaan is die beperking. Met ander woorde, dit stel vir ons die grense waartussen hierdie veranderlike moet lê. Die derde deel van hierdie versameling-keerder notasie sê vir ons tot watter getallestelsel behoort hierdie veranderlike. Met ander woorde, is hy 'n telgetal, is hy 'n heelgetal, is hy 'n reële getal? Met ander woorde, die laaste deel sê vir ons hoe tot watter getallestelsel behoort hierdie veranderlike. Nou goed, die derde manier, ons gaan nou al 3 metodes bietjie meer in detail behandel. Die derde metode is ons intervalnotasie. Nou, baie belangrik. Baie belangrik. Intervalnotasie word nie gebruik vir natuurlike getalle, telgetalle of heelgetalle nie. Intervalnotasie word slegs vir reële getalle gebruik. Nou wanneer ons intervalnotasie gebruik, gaan ons ietsie skryf soos x is 'n element van en ons skryf die interval. Met ander woorde, hy is groter as -4 en kleiner of gelyk aan 10. Ek sal nou dit alles in detail vir ons mooi verduidelik. Wanneer ons kyk na intervalnotasie, wat julle oplet, sien julle, ons het hier 'n ronde hakkie. Okay? So hakkie, die ronde hakkies beteken altyd uitgesluit. Dit beteken die veranderlike is nooit gelyk aan dit nie. As ons kyk na die blokhakkie, as ons die 2 blokhakkies so langs mekaar sit, kan julle sien, lyk dit soos 'n I. Dit beteken hy is ingesluit. Miskien kan julle dit so probeer onthou, as jy kyk na daai blokhakkie. Die blokhakkie lyk soos 'n I, dit beteken ingesluit. Ons ingesluit, en hierdie enetjie lyk soos daai deel van die uitgesluit. Die begin van die I. Goed, so dit is ons intervalnotasie. Nou wanneer ons praat van ons getallelyn en ons versameling-keerder notasie en ons intervalnotasie, dan kom ons daarby, ons gebruik gewoonlik getallelyn en versameling-keerder notasie saam, met ander woorde die nommer 1 en nommer 2
of ons gebruik die getallelyn en die intervalnotasie saam. So, getallelyn en versameling keerdernotasie gebruik ons saam, of ons gebruik die getallelyn en intervalnotasie saam. Nou kom ons by die voorbeelde en dan gaan julle mooi duidelik verstaan. Kom ons kyk as ons die getallelyn en versameling keerdernotasie saam gebruik. Nou die eerste voorbeeld sê vir ons heelgetalle groter as en gelyk aan 3. So ons het 'n veranderlike. As ons gaan kyk na heelgetalle groter as en gelyk aan 3 en ons wil hom nou in versameling keerdernotasie skryf, dan gaan ons versameling keerdernotasie wees oor ons veranderlike. Ons veranderlike is dus x. Hulle sê vir ons hierdie veranderlike is nou heelgetalle groter as en gelyk aan 3. Met ander woorde, hierdie groter as en gelyk aan 3 is 'n ongelykheid wat ons nou gaan sê. Met ander woorde, x is groter as en ook gelyk aan 3. Dit is ons beperking. Waar tot watter getallestelsel behoort hierdie veranderlike? Hierdie veranderlike behoort tot die heelgetalstelsel. Met ander woorde, ek sê x is 'n element van die heelgetalle. Nou as ons dit op ons getallelyntjie wil voorstel, gaan ons getallelyntjie teken. Heelgetalle groter as en gelyk aan 3. As ons nou weer onthou, het ons gesê ons heelgetalle sluit ons nou niks hier tussenin in nie, so niks van hierdie getalletjies tussen 2 en 3 is ingesluit nie. Dis slegs ons getalle groter as en gelyk aan 3. Met ander woorde, as ons dit wil aandui op ons getallelyn, dan kleur ons die kolletjie in op die getal wat ingesluit is. Groter as en gelyk aan beteken hy gaan tot in oneindigheid. So om dit op die getallelyn voor te stel, gaan ons elke getal wat ingesluit is in hierdie versameling keerdernotasie aandui. Jy kan ook die kolletjies bo die getallelyn maak. Partymal is dit moeilik om te sien as 'n mens op die getallelyn skryf en jou kleure is presies dieselfde. Ons volgende voorbeeldjie sê vir ons natuurlike getalle groter as -2 en kleiner as en gelyk aan 3. Nou as ons gaan kyk na ons versameling keerdernotasie, dan het ons veranderlikkie wat x is. Nou sê die hele ding vir ons, die getalle is groter as -2 en kleiner as en gelyk aan -3. So dit is my beperking. Met ander woorde, -2 is die kleinste, my veranderlike is groter as -2 en kleiner of gelyk aan 3. Verder sê hierdie vir ons, my getalle is natuurlike getalle. So ek moet my getallestelsel skryf waartoe hy behoort. X 'n element van natuurlike getalle. Natuurlike getalle kan ons weer op ons getallelyntjie aandui. Goed, onthou nou hierdie sê vir ons x waar x groter is as -2, kleiner of gelyk aan 3 en x is 'n element van ons natuurlike getalle. As julle nou mooi dink, gaan julle onthou wat is ons
natuurlike getalle. Ons natuurlike getalle is 1, 2, 3, 4 ensovoorts tot by oneindigheid. As x nou 'n element is van ons natuurlike getalle, dan beteken dit al getalletjies wat hy kan wees wat deel is uit hierdie versameling keerdernotasie, is die getalletjies 1, 2 en 3. Want die 3 is ingesluit, maar onthou nou die kleinste natuurlike getalletjie is 1. So die manier om dit op die getallelyn voor te stel is slegs die 1, 2 en 3. Wanneer hulle vir ons sê ons het heelgetalle kleiner as 5 en ons gaan dit in ons versameling keerdernotasie voorstel, dan gaan ons sien die kleiner as 5 is ons beperking. Die heelgetalle is ons groep getallestelsel waartoe die veranderlike behoort. So ons begin ons versameling keerdernotasie met die veranderlike x. X moet kleiner wees as 5 en verder is x 'n element van heelgetalle. Nou goed, as ons gaan kyk hoe ons dit op ons getallelyn moet voorstel, is dit nou baie belangrik dat julle hier moet oplet dat x is net kleiner as 5. Hier is nie 'n is gelyk aan nie. So as ons nou op ons getallelyntjie gaan om dit voor te stel, as ons nou gaan kyk op ons getallelyn en ons moet dit nou voorstel op die getallelyn, dan sê dit vir ons heelgetalle kleiner as 5. Nou wat is jou eerste heelgetal wat kleiner is as 5? Dis reg, my eerste heelgetalletjie wat kleiner is as 5 is 4. So as ons hom nou voorstel op ons getallelyn, dan kan ons al die getalle so aandui en almal tot in oneindigheid. Okay, soos ek gesê het, as jy dieselfde kleur pen het, kan jy jou kolletjies ook bo die getallelyntjie bo die getal maak en jou pyltjie aandui. Die volgende voorbeeldjie sê hulle vir ons werk nou met reële getalle. Reële getalle groter of gelyk aan 3. As ons gaan kyk na ons versameling keerdernotasie, het ons weer ons veranderliketjie. Wat is ons beperking wat op hierdie veranderlike gestel word? Groter of gelyk aan 3. Met ander woorde, x is groter of gelyk aan 3. Verder, tot watter getallestelsel behoort hierdie getalletjies? Hierdie veranderlikes tot die reële getalle. Met ander woorde, x se element van reële getalle. As ons dit nou op ons getallelyn wil voorstel, gaan ons weer ons getallelyn trek. As ons dit nou op ons getallelyn wil voorstel, trek ons net ons getallelyntjie. Onthou nou het ons gesê, as ons reële getalle voorstel, gaan ons 'n reguit lyn gebruik. Nou as julle sal mooi kyk hierso, het ons groter of gelyk aan. Met ander woorde, dit beteken die 3 is ingesluit. Bietjie vroeër het ons gesê, as hy ingesluit is dit 'n ingekleurde kol, want die 3 maak deel van dit uit. En ons reële getalle dui ons altyd met 'n reguit lyn aan, wat ons net merk, want al die getalletjies tussen die 3 en die 4, tussen die 4 en die 5, tussen die 5 en die 6, wat deel uitmaak van my reële getalle, is ingesluit. Dit is hoekom ons dit met 'n reguit lyn voorstel. Ons kyk nog na een voorbeeld met versameling keerdernotasie, wat ook oor reële getalle gaan. Goed, wat sê hierdie voorbeeldjie vir ons? Hierdie voorbeeld sê vir ons, dit is die getalle tussen -5 en 4. So dit is my beperking. Wat weet ek van -5? -5 is uitgesluit.
Wat is 4? 4 is ingesluit. Met ander woorde, as ek dit in versameling keerdernotasie gaan skryf, het ek my veranderlike. My veranderlike is x. Wat is my beperking? X is groter as min 5, maar nie gelyk aan min 5 nie, want min 5 is uitgesluit. En 4, x is kleiner as 4, maar ook gelyk aan 4, want 4 is ingesluit. So my beperking is minus 5 kleiner as x, kleiner of gelyk aan 4. Tot watter getallestelsel behoort hierdie veranderlikes? Tot die reële getallestelsel. X 'n element van reële getalle. Kom ons teken ons getallelyn. As ons nou ons getallelyn gaan teken, hoe gaan ons hom nou teken? Min 5 is die onderste grens. Min 5 is uitgesluit, want hy het nie is gelyk aan by nie. Uitgesluit, uitkleur uit 'n oop kolletjie. 4 is ingesluit, ingekleur, ingesluit. Dis 'n ingekleurde kol bo op die 4 en ons trek die lyn wat die twee kolle verbind. Dit beteken al hierdie getalletjies is ingesluit in hierdie versameling. Goed, dit is dan 'n paar voorbeelde van versameling keerdernotasie en ons getallelyn. Nou gaan ons kyk na 'n paar voorbeelde wat ons intervalnotasie en ons getallelyn saam gebruik. Nou baie belangrik wat julle moet onthou. Dis slegs vir die voorstel van reële getalle. As ons nou kyk na die eerste voorbeeld wat vir ons sê reële getalle tussen minus 2 en 4. Minus 2 is uitgesluit en 4 is ingesluit. Dan gaan ons dit in intervalnotasie skryf. So ons gaan sê x is 'n element van en dan die interval waartoe hy behoort. My onderste grensie kan ek nou sien is minus 2. Minus 2 is uitgesluit. As hy uitgesluit is, beteken dit hy moet 'n ronde hakie hê. Met ander woorde, ons het ons ronde hakie en min 2. Dan sien ons boonste grensie is 4 en 4 is ingesluit. Met ander woorde, ons sit ons boonste grensie neer, ingesluit, as julle onthou het ek gesê is 'n blokhakie. So dit is hoe ons hom dan in intervalnotasie skryf. As ons dit nou op ons getallelyn wil voorstel, en onthou nou, dit is reële getalle. Dit is reële getalle. So as ons dit voorstel op ons getallelyn, dan is ons min 2 is uitgesluit, so dit is 'n oop kol. Ons 4 is ingesluit, so dit is 'n toekol. En ek verbind die twee kolle met mekaar, want dit sluit al daai reële getalle in. Wanneer ons met reële getalle werk, kan ons getallelyn ook net sommer so voorstel, dat ons sit ons minus 2 en ons sit ons 4, so ons sit net ons grense op. Uitgesluit beteken dis 'n oop kol, ingesluit beteken dis 'n toekol, en ek trek my lyntjie tussenin. Soos ek sê, as ons met dieselfde kleur werk, verkies ek om dit net bo die getallelyn te doen, sodat 'n mens dit duidelik kan sien. Goed, volgende voorbeeldjie. As ons dit moet voorstel in intervalnotasie, gaan ons sê x is 'n element van. Nou kom ons kyk net mooi wat sê hulle vir ons. X is 'n element van tussen min 4 en 7. So hy lê tussen min 4 en 7.
Maar wat sien ek nou hierso? Ek sê my min 4 is ingesluit. Ingesluit beteken dis 'n blokhakie. Onthou ons sê dis die deel wat hom soos 'n I kan maak. So die blokhakie kom want hy's ingesluit. Dan sien ek 7 is uitgesluit. Uitgesluit beteken dis 'n ronde hakie. As ek dit nou op my getallelyntjie gaan voorstel, dan het ek my getallelyntjie wat ek trek. My onderste grens is min 4, my boonste grens is 7, my min 4 is ingesluit, so dis 'n ingekleurde kol. My 7 is uitgesluit, so dis 'n oop kol. Onthou, intervalnotasie is slegs met reële getalle, so ons dui dit altyd met die streep aan. Ons volgende voorbeeld sê vir ons het reële getalle groter as of gelyk aan 1. Met ander woorde, dit sê vir ons, dit is al die getalle. My beperking is nou groter as of gelyk aan 1. Met ander woorde, my onderste grensie is 1. Want dis al die getalle groter as of gelyk aan 1. Verder sien ek ook dit is of gelyk aan, met ander woorde die of gelyk aan beteken hy is ingesluit. Met ander woorde ek het 'n blokhakie. Al die getalle groter as of gelyk aan 1 beteken dit hou aan tot by oneindigheid. Ek het dit nou nog nie gesê nie, maar ek is seker almal van julle weet dat dit oneindigheid beteken. Julle het al die infinity teken gesien. Ons oneindigheid. Die tekentjie, 'n 8 wat op sy sytjie lê, beteken altyd tot oneindigheid. As ons dit op 'n getallelyntjie moet voorstel, het ons getallelyn. My onderste grensie is 1. Dis al die getalle groter as of gelyk aan 1. 1 is met ander woorde ingesluit, so dis 'n ingekleurde kol en dit is al die reële getalle groter as of gelyk aan 1. En ek trek my streep met my pyl wat aandui dat dit tot in oneindigheid gaan. Wanneer ons kyk na die volgende voorbeeld, sê dit vir my reële getalle kleiner as min 1. Nou wat sê hierdie kleiner as min 1 vir ons? Dit sê vir my daarom, min 1 is nie ingesluit nie. So as hy nie ingesluit is nie, beteken dit min 1 is uitgesluit. Dis reg, so as ek dit nou op my getallelyn wil voorstel, eers kom ons skryf dit net eers in intervalnotasie. X is 'n element van, nou moet julle onthou, dis al die getalle kleiner as min 1. Met ander woorde, min 1 is my boonste grensie. Hierdie min 1 is uitgesluit, so dit moet 'n ronde hakie wees. En dan het ons al die getalle kleiner as dit, met ander woorde, dit gaan tot in min oneindigheid. Min oneindigheid en oneindigheid, net soos wat ek nou gesê het, wanneer dit negatiewe oneindigheid is, dan het ons net 'n negatief voor, so hierdie is minus oneindigheid. En dan is die groot ding wat julle ook moet onthou, wanneer ons oneindigheid het en minus oneindigheid, is dit baie belangrik, dit is altyd uitgesluit, want jy kan mos nie 'n vinger sit op wat oneindigheid is nie. So hy is altyd uitgesluit, met ander woorde, min oneindigheid en oneindigheid word altyd met ronde hakies aangedui.
Goed, dis dan die maniere hoe ons die getallelyne gebruik saam met versameling keerdernotasie en saam met intervalnotasie. Die volgende tipe werkies wat hulle vir ons vra, is om die interval neer te skryf van byvoorbeeld gegewe getallelyne. Ons eerste voorbeeldjie gee hulle vir ons die volgende getallelyntjie. Ons onderste grensie is -3, ons boonste grensie is 2. As ons kyk na die manier waarop hy geteken is, kan ons dadelik sien hierdie veranderlike behoort tot die getallestelsel wat reële getalle is. So, as ons hom op die een manier aandui, as ons hom met versameling keerdernotasie aandui, ek gaan dit op al twee maniere met julle doen, dat julle kan leer hoe om dit mooi te skryf. Die een manier is die versameling keerdernotasie, en die ander manier is die intervalnotasie. Goed, as ons kyk na die versameling keerdernotasie, dan begin ons met ons krulhakkie. Dit gaan oor ons veranderlike. Na ons veranderlike gaan dit oor ons beperking. My onderste grensie sien ek is -3. Met ander woorde, ek het my onderste grensie. My boonste grens sien ek is 2. X lê tussen hierdie getalle. By my -3 sien ek is 'n oopkol, met ander woorde, X is groter as -3, die -3 is nie ingesluit in hierdie versameling. By die 2 sien ek 'n toekolletjie, met ander woorde, X is kleiner of gelyk aan 2, want dit beteken die 2 is ingesluit. En ek kan sê X is 'n element van my reële getalle, oor hy met 'n reguit lyn verbind word. As ek hom in intervalnotasie skryf, gaan ek net sê X is 'n element van, my onderste grensie is -3, my -3 is uitgesluit, so dis 'n ronde hakkie. My boonste grens is 2 wat ingesluit is, so dit is 'n blokhakkie. Jy kan by dit ook nog sit, X is 'n element van reële getalle, maar dit is nie gebiedend noodsaaklik nie, aangesien jou intervalnotasie altyd impliseer dat dit reële getalle is. Kom ons kyk na ons tweede voorbeeld. As ons kyk na die volgende voorbeeldjie wat vir ons gegee is, kan ons nou byvoorbeeld sien, hulle gee vir ons die volgende voorbeeldjie. Nou as jy mooi kyk, kan jy nou dadelik sien, omdat dit met kolletjies aangedui is, beteken dit hierdie gaan nou net wat wees? Dit gaan heelgetalle wees. X 'n element van heelgetalle, want hier is negatiewe getalletjies ingesluit. Is julle reg met dit? Omdat daar negatiewe getalle is, weet ek X moet 'n element wees van heelgetalle. Omdat hy so aangedui is, gaan ons nie dit in intervalnotasie kan aandui nie. Ons gaan dit slegs in versameling keerdernotasie kan aandui. So ons gaan hê ons krulhakkie. Nou moet julle mooi sien, hierso bo hierdie 2 is daar nie 'n kolletjie nie. Dit beteken die 2 maak nie deel van die versameling uit nie. So daar's nou twee maniere waarop ons dit kan skryf. Ons kan nou sê dit is my veranderlike. Wat is die grense van my veranderlike? Dit is waar X kleiner of gelyk is aan 1, want julle kan sien, dit is al die waardetjies wat links lê van 1. Met ander woorde, X is kleiner of gelyk aan 1.
Hierso is nou 'n spasie tussen wat die volgende getalletjies is. In daai spasietjie skryf ek altyd my of. Wanneer ek nou daai of het, dan kan ek sien wat is die res van dit. X is met ander woorde groter of gelyk aan 3 en die pyltjie impliseer hy hou aan tot in oneindigheid. Met ander woorde, dit is die een manier waarop ek hom kon geskryf het. Of die ander manier waarop ek hierdie versameling keerdernotasie kan skryf is om te sê X, maar wat is X? X is heelgetalle, maar X is net nie gelyk aan 2 nie. Verder is X al die heelgetalle. So ons kan hom slegs in versameling keerdernotasie aandui omdat dit heelgetalle is. As hulle vir my die volgende sketsie gee van 'n getallelyn en hulle gee vir my hierso is dit die wortel van 3 en by dit dui hulle dit vir my aan met 'n ingekleurde kol en alles wat links van die ingekleurde kol lê. Met ander woorde, alles kleiner as die wortel van 3. Nou hom kan ons weer op 2 maniere voorstel. Dit is met behulp van die versameling keerdernotasie of met behulp van die intervalnotasie. Want onthou, dit is nou reële getalle, so ons kan intervalnotasie ook gebruik. As ons nou gaan kyk na ons versameling keerdernotasie, het ons veranderlike wat X is. Wat is my beperking? Dit is X is kleiner of gelyk aan die wortel 3, want my worteltjie is, die kol bo my wortel is ingekleur, dit beteken hy is ingesluit. X is 'n element van reële getalle. Goed, as ek hom nou in intervalnotasie moet skryf, dan kan ek sê X is 'n element van. Wat is my onderste grens? My onderste grens is min oneindigheid, wat mos nou eintlik nie 'n grens is nie, so hy is uitgesluit. En dit is dus 'n ronde hakkie. My boonste grens is wortel 3 en dit is 'n blokhakkie. Dit lyk net altyd vir my mooi om nog by te skryf X 'n element van 'n reële getalle, maar dit is nie nodig dat jy dit hoef te skryf nie. As ons kyk na nog 'n voorbeeld. Ons het ons getallelyntjie. En omdat julle sien dit word met streepies aangedui, kan ek dus sê, ek kan dit wel in versameling keerdernotasie skryf, en ek kan dit ook in intervalnotasie skryf. As ons kyk hoe ons hierdie gaan voorstel met versameling keerdernotasie, kan julle nou mooi sien, hierso is 'n opening tussen die -2 en die 1. So daar gaan 'n of inkom. As ek nou mooi kyk, wat is my beperkings? Ek het X is my veranderlike. Wat sê hierdie deel vir my? Dit sê vir my X is kleiner as -2. Is hy gelyk aan -2? Nee, want dis 'n oop kol wat bo hom is. So X is net kleiner as -2. Of, dan wat is die volgende? X is groter as 1. Want dis al die getalle wat weer groter is as 1 en my 1 is uitgesluit. Verder weet ek, omdat dit met 'n lyn aangedui is, X is 'n element van reële getalle.
Nou as ek dit in intervalnotasie moet gaan skryf, ons het dit nog nie so in detail behandel nie, maar dan kan ek vir jou sê, x is 'n element van, by hierdie enetjie gaan hy mos nou tot by min oneindigheid. Min oneindigheid is altyd uitgesluit. Min 2 is ook uitgesluit. Die of skryf ons met 'n vereniging en dan is x groter as 1 en hy gaan ook aan tot by oneindigheid. So hierdie kan ons so voorstel met intervalnotasie. Laaste voorbeeldjie waarna ons kyk, is as hulle vir ons 'n getallelyntjie gee, en ons het hier by 'n 1 in ons lyntjie lyk so dat daar 'n oop kol bo die 1, maar verder beteken dit al die ander getalle is ingesluit. Dan kan ek sien dit is reële getalle. Die enigste manier wat ek hom sommer sal aandui is met ons versamelingkeerde notasie deur te sê x is nie gelyk aan 1 nie, x is 'n element van reële getalle. Ons kan hom met intervalnotasie ook voorstel, maar ek dink die maklikste is om maar net te sê x is nie gelyk aan 1 nie, x is 'n element van 'n reële getalle. Ek hoop julle verstaan die getallelyne, die versamelingkeerde notasie en die intervalnotasie nou mooi. Julle kan hierdie huiswerkies nou inoefen. Of julle kan hierdie werk nou inoefen deur julle huiswerk mooi te voltooi en maak seker julle verstaan die werk goed. Geniet julle huiswerk.